Het jy al ooit probeer windsurf? Ek het jare gelede, toe ek 'n jong man was hier op die Vaaldam, het ek probeer windsurfing doen en die wind het gewaai, want hy kan waai by die Vaaldam. En weet jy wat, toe ons saam met die wind in die dam ingaan, was dit lekker geweest. So 'n paar keer op en af en afgeval en weer opgeklim en saam met die wind, want dis maklik. En toe ek probeer terugkom, toe vind ek uit maar dit is moeiliker, want jy moet die seil op 'n spesifieke manier hou om teen die wind te ry en uit te gaan. En weet jy wat, baie keer is dit vir my en vir jou in ons geestelike lewens is dit presies dieselfde. Hierdie winde van die ou lewe wat waai en ons probeer beheer oor hierdie wind wat in ons lewe waai, probeer ons beheer vat en ons het eintlik nie beheer nie. Luister wat sê Johannes 3 vers 8, die wind waai waar hy wil en jy hoor hom, maar jy weet nie van waar hy kom nie en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. En weet jy wat, die Gees van God word as die wind voorgestel en ons het nie beheer daaroor nie. Hy kom van waar hy wil, hy gaan waarna toe hy wil. Ons kan dit net ervaar, ons kan dit voel. Ons hare beweeg, dit wat die wind in ons, die gevolg van die wind in ons lewens. Al wat ek en jy kan doen is om ons seile so te span dat ons saam met die wind kan gaan, al gaan dit teen ons, al is die omstandighede teen ons, kan ons nog steeds die windsurfing ry. Ons kan nog steeds vorentoe gaan. Ons net weet hoe om ons seile moet gespan hou. Hou op om te probeer beheer vat oor waar die wind vandaan kom, hoe hy moet waai, waarna toe hy moet gaan. Kry jou seile reg. Die wind van die Heilige Gees sal jou leer en lei in die volle waarheid, sodat jy vorentoe kan beweeg, dat die wind van die Heilige Gees jou seile sal laat bol staan en jy vorentoe beweeg. Hou op veg teen die winde van die Gees, maar laat die wind van die Gees jou vorentoe vat. Hulle moes my kom uithaal met 'n boot uit en ek wil nie dat ons kinders van die Here wat stry teen die ou winde van die Gees, teen die winde van die Gees wat in ons lewe gebeur, dat ons mense moet gaan uithaal, gaan uitred met 'n boot nie. Raak gemaklik met die wind, kry jou seile so dat dit gespan is sodat jy die wind kan hanteer en hou op om die wind te beklei.